Natuurlijk, bekeer, dit wat ek vandag vir almal wil sê, elkeen wat na my luister, bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in julle lewens, doen wat die woord sê, dan sal God ingryp, en sy perfekte wil sal, sy perfekte wil laat geskied, binnen Suid-Afrika, hou op om julle eie bele te blaas, niemand, maar niemand van ons is sonder foute nie, alles wat jy is, alles wat jy het, is net genade van bo af, en dis absoluut die waarheid. Vra jouself vandag die vraag, as apartheid dan so goed was, hoekom het God dit dan tot die val gebring? Vertel, as alles so perfect in die oog van die Heere was, hoekom die Heere dan apartheid tot die val gebring? So dis dinge wat jy moet hoor. Vertel, dis vraag wat jy moet vraag. Jy sien, ons word vermoor, ons word verkrag, ons word besteel, ons word verdruk, ons word gehaat, ons word vervloek ensovoort. Hier, wie weet ons allemaal, ons kan sien hoe gaan het hier buitenkant, maar hoekom? Jy sien my liewe broer en sister, hoekom laat God dit toe? Hy sê dan in sy woord, hy sal ons beskerm. Nou, hoekom beskerm God ons dan nie? Vertel, niemand vraag hierdie vraag nie, hoekom laat God dit toe? Vertel, niemand vraag die vraag nie, allemaal volg dit, hulle eie hardkoppige koppe, julle is een meer barstige volk, ek wil dit vandag vir julle reguit sê, en die woord, Esegiel 3 vers 4 tot 11, staat en bevestig dit, julle is hardkoppig, julle wil nie luister nie, julle is een meer barstige volk, julle koppe is harder as diamante, julle wil nie luister nie, allemaal maak net hulle eie afleidings van ons situasies binnen Suid-Afrika, daar is een doel en een rede vir alles, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, daar is een doel en een rede vir alles, en ongelukkig baie mense is besig om hulle eie koppe te volg, en hulle vertrouwen in hulle self te stel, vertel jy, ja maar ons doen het vir volk en vaderland, ons doen het vir die Heere, God sal saam met ons gaan, God het jou nie opdracht gegee om dit te doen nie, daar is een groot verskil, as jy vandag, jy is een Christen en jy maak een sopkombuis oop, en jy geef vir die hele wereld kos vir 1 jaar, Vertel, nou geef vir allemaal koos, armes en alles daar waar jy bly. En na een jaar is al jou geld klaar, jy krijg geen ondersteuning nie, en nou sit jy op sak en as. Vertel, nou is jy kwaad vir God, en jy is kwaad vir jouself, jy is eindelijk kwaad vir die wereld. Weet jy wat gaan God vir jou sê? Weet jy wat gaan hy vir jou sê? Ek het nooit vir jou opdracht gegeen nie. Ek sê nie, jy is nie een Christen, ek sê nie, jy is lief vir die Heer, en ek sê nie, jy is die Heilige Gees ontvang, maar God het jou nie opdracht gegeen nie. En precies, dit is wat baie van ons landsgenote doen. Onder wit mense, ek praat hier van swart en bruin mense, ek praat van wit mense, hulle volg hulle eie kop en hulle stel hulle vertrouwen in hulle self, en in wapens, en messe, en bomme, en beplanning, ons gaan oorlog voer, is omdat jy wereldse kyk, omdat jy dier wereldse oor kyk, tunnelvisie het, en nie dier Godse oor nie, jy volg jou eie kop, vertel, jy is heel moeilijk op pad oos, en eindelijk wil God jou noord hee, so ja, as jy die Bybel nie gehoorsaam nie, gaan jy op een van die dag maai wat jy gesaai het, definitief. Nou, hoe kan ek vir jou sê, daar is 'n doel en 'n rede vir alles, kyk eers na jouself, voor jy vingers na ander mense toe wil wys, en dis absoluut, begin hier by jouself, voor jy probeer meneer wees en leierskap vat, en nou, jy is reg en hulle is verkeerd, verstaan, jy is goed en hulle is sleg, pas op, dit is my raad, die Satan is uit, om ons allemaal wit, bruin en swart tot die val te bring, hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek doodbloed te vernietiging, moenie dit toelaat nie, sien die ware vyand vir wie hy werkelijk is, weer eens die skrifte, Efesiërs 6 vers 12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, hou op kerk speel, hou op hoogmoedig wees en dink jy is beter as een ander hier buiten, kyk waar het Satan se opgeëindig, omdat hy hoogmoedig was, omdat hy nie onder die gesag van God wou kniebuig nie, moenie jy dieselfde fout maak, jy een boom word aan sy vrugte geken, dit is wat Jesus vir ons allemaal kom leer het, baie van ons mede landsgenote word blind en doof gemaakt, dier die werke van Satan en sy bose koninkryk, wat het Jesus ons kom leer oor ons vijande, my liewe broer en sister, luister, Jesus het jou kom leer, Jesus was op hierdie aarde, hy het ook deurgegaan, hy het beproewe sy verdrukking deurgegaan, hy het vir ons kom wys wat God van ons verwag, hy is ons koning, hy is ons rolmodel, hy is die Messias, Immanuel, God by ons, hoe is hy by ons, as jy nie glo dat hy in en om jou is nie, jy kan nie vleeslik lewe en geestelik praat, wanneer dit jou pas nie, vertel jy, wat het Jesus, die Seun van God, die Christus, die Messias,
vir ons kom leer. Vertaai, wat het hy, wat, hoe kan ek sê, vertaai, hy het vir ons kom leer, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, en bid vir die wat jou vervolg. Ek sê dit weer, hy het vir ons geleer, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, en bid vir die wat jou vervolg. Weet julle hoekom het Jesus dit gesê? Want jou ware vyand is in gees, en nie in vlees nie. Ons lewe lank al nie meer onder die ou verbond nie. Jesus het 'n nuwe verbond kom sluit. Deur Jesus se bloed is die nuwe verbond beseël. Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. God is gees, ons moet God in gees kan aanbid, maar ongelukkig lei baie van ons medelandsgenote aan tunnelvisie waar hulle deur menslike oë na die wêreld kyk en nie deur God se oë nie. Hulle vervloek, mishandel en vermoor God se skepingwerke. Hulle verstaan nie die drill van die oefening nie. God sal nooit sy eie skepingwerk vervloek nie. My liewe broer en suster, dit is juist een van die redes hoekom Jesus aarde toe gestuur is of gekom is om te red wat verlore is. Jesus het juist gekom vir die siekes en die sondaars. Dit is belangrik dat julle dit verstaan. Verstaan die geestelike aspek. Ek het nou lekker wêrelds met julle almal praat. Nou praat ons gees. Ons praat wysheid. Ons verstaan ons deel met dit wat die Here op my hart lê. Verstaan jy glo nie die Heilige Gees, jy Heilige Gees sien nie kort, ek kan dit nie sien nie. Nou net so werk Satan ook. Hy kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En ek wil vandag vir jou sê, nie alle wit mense is sleg nie. Jy kry goeie mense, wit mense, slegte wit mense. Jy kry goeie brein mense, slegte brein mense, jy kry slegte swart mense, goeie swart mense. Vertel, hoekom denk jy het Jesus sê, wie is Jesus se moeder, wie is sy broer, wie is sy sisters, almal wat die wil van God doen. As jy die wil van God doen, dan denk jy nie aan moord en vervloeking en dood nie. Vertel, jy spreek seën, jy seën die wat jou vervloek, jy bid vir die wat jou vervolg, jy jou vyande lief is soos jouself, want God het daai skepingwerk geskape, wit, brein, swart. God het alle bome geskape, God het alle honde geskape, God het tot vir Satan ook geskape. Julle beklei die verkeerde vyand. Julle beklei mekaar, wit, brein en swart. Maak nie saak van watter kant af jy kyk nie. Dit is presies wat Satan wil hê. Julle speel 100% in sy kraal in. Deur dit te doen, mekaar te vervloek, te haat en te vermoor, trek Satan julle almal saam met hom en sy bose koninkryk in die verderf in die hel. En dit wat hy doen, as jy iemand vermoor, God sê, mag het jy doen nie, en jy besluit, maar ek gaan het jou doen, dan maak jy deur hoop vir Satan, geestelik om siel en gees deel van jou lewe te wees. Verstaan jy? En die dag wanneer, as jy nie bekeer en jou lewe reg maak vir die Here nie, is jou pad hel toe. Dis wat die woord van God, jy mag nie moord pleeg nie, dis deel van die 10 gebooie. Jy mag nie, nergens in die Bybel gee die Here vir jou die reg om enige persoon te vermoor en dood te maak. Ek nêrens, jy sal dit in die Bybel kry nie. Baie, baie belangrik, die woord sê ook, vertaal jy dat, dit is hoekom Jesus gesê, die pad na die hemel is dun en smal, en min mense gaan daarin. Jesus het dit gesê, daar is 'n doel en 'n rede hoekom hy dit gesê het, en die pad na die verderf, na die hel toe is groot en breed, en baie mense gaan daarin. Doen self ondersoek. Vandag, doen self ondersoek, gaan terug teeterbord toe, kom terug op God se vlak. Moenie met jou broek op jou knie gevang word nie. Vir baie mense was dit reeds die tydelike met die ewigheid verruil het, was dit reeds te laat. Dis klaar te laat. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. My raad vandag aan jou, bid, ons krag, ons deurbraak en oorwinning lê in vas en gebed in hierdie land. Hoor julle, ons moet ons opdragte van die Here afkry. Ons moet begin die ware vyand sien vir wie is, want terwyl jy die hele situasie in die land verkeerd hanteer, gee jy net vir Satan meer regte, meer regte en meer regte, en hy kry al meer en meer mag, omdat ons nie doen wat Christus Jesus ons kom leer het. Die Bybel sê jou krag lê in vas en gebed, gaan bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe, gaan vir bevryding, kry jou lewe in suiwerheid en heiligheid voor die Here, witter as sneeu gewas, siel, gees en vlees, en dan begin jy bid vir die land, jy begin vas vir die land, en jy begin die Here vertrou vir oorwinning en deurbraak in die land. Dis waar ons oorwinning lê, is in Jesus Christus. Verstaan jy, wag vir God se opdrag, luister na die stem van die Heilige Gees, net God en God alleen kan Suid-Afrika red, niemand anderste nie, geen politieke party of instansie, leier of ikonie, net Jesus Christus is ons uitkoms en ons uitweg,
Kyk deur Godse oë na die wêreld, nie deur jou oë of deur menslike oë nie. Daar is net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself. My liewe broer en suster, dis absoluut die waarheid. Daar's jou eie ek, me myself and I kan 'n absolute groot groot vyand van jou wees, want ek sê altyd jy kan na vier mense luister. As jou kanale natuurlik oop is en jy kan met God praat, onthou die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Dis kritiek. Dis baie belangrik. Dit staan ook nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Jy kan na jouself luister. Jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, jy kan na die stem van die Heilige Gees luister. En jy wat vandag na my luister, jy wil na die stem van die Heilige Gees. Jy wil op God se perfekte weë wandel. God weet hoe lyk dit môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n week. Hy weet hoe lyk dit oor 'n maand, oor 'n jaar. God weet tot wanneer Jesus Christus kom. En jy wil in God se perfekte weë wandel. Ja, Satan sal gate grou en hy sal toue span om jou te probeer breek en jou in ongeloof en twyfel te bring. Moet dit nie toelaat nie, vertrou God onvoorwaardelik, loop die pad saam met hom, luister na sy stem, hou op vervloek en sleg sê en verneder en deel raak van die probleem van die land en vertrou vir God, dat ons God wat ons aanbid en die enigste ware God in hierdie hele hemelse skepping, dat hy enige persoon in hierdie land, maak nie saak wie hy is, wit, bruin of swart, kan verander, soos Paulus binne sekondes tot voordeel van sy koninkryk. Ek sê vandag vir julle, ons God is magtig groot. Jy kan jou vertroue of in mense stel, of in wapens, of jy kan jou vertroue in Jesus Christus stel. Jy gaan 'n keuse moet maak, want jy kan nie lou en warm wees, of koud en warm wees nie, want as jy lou, dan gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. Onthou die pad na die hemel toe is dun en smal. Min mense gaan daarin, maar die pad na die verderf toe is breed en groot en baie mense gaan daardeur. Maak jou keuse. Jy kan nie in die middel ronddwaal nie, definitief nie. Daar is net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself. Glo my, die eie ek is 'n absolute groot vyand van God en sy koninkryk. Dis me myself and I. Verstaan jy, het al me myself and I het al baie skade in die wêreld veroorsaak. Definitief. Stel jou volle geloof en vertrou op die Here Jesus Christus. Net hy het die mag om te red. Ek sê vandag vir julle, hy het wel in vlees opgestaan, maar in gees lewe hy in ons, hy is in en om ons, hy is daar vir ons, ons moet hom deel maak van ons besluit, en het is tyd nou om stil te raak, stil te bly, en te begin luister wat die Here vir ons sê, ons moet op ons ore uit doen, hier is te veel mense wat dink hulle is God, te veel maniere hier buite wat God se werk vir hom doen, te veel mense wat hulle eie opinies van hierdie land maak en rigtings instoot en hulle eie gevolgtrekkings maak en nou nog is daar doemprofete en waarskuwers hulle sê dit gaan gebeur, jy moet onthou lewe en dood is in die mag van die tong en die saad wat jy plant kan of vrugbare bome laat opkom of het kan bome laat opkom wat vol dorings en takke en stry wat ou bome wat vernietigende bome, jy krag in jou woorde. En dit is hoekom die Here sê lewe en dood is in die mag van die tong. En dit is ook hoekom die Here sê in Matteus 12 vers 36 en 37 dat vir elke lissinnige woord gaan jy moet rekenskap gee. Deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. Pas op wat jy uitspreek. Hou waar sê jy wees. Vertaai die woord sê jy is 'n dwaas as jy jou lewe so ver uit voorbeplan. Vat elke dag stappie vir stappie en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Sit jou geloof, klim in die boot het so Simon Petrus, loop op die water, vertrou onvoorwaardelik op die Here dat hy sy kinders sal bewaar en beskerm. Ek het nie 'n geweer nodig om myself te beskerm nie. Ek het ook nie veiligheidshekke en allerlei veiligheidsmaatskappye en bomme en messe en granate nodig om myself te beskerm nie. Dit is God se werk. God doen dit. Dis 'n belofte in sy woord. Hy kyk na sy kinders. Sorg dat jy jou verhouding reg kry met die Here, sorg dat jy sy stem hoor en dat jy terug beweeg waar die Here jou wil hê. En ek wil vandag vir elke vandag wat aan my luister, of jy wit, bruin of swart is, dit maak nie saak nie, ek wil vandag vir jou sê, stem reg, beweeg terug na God toe. As ons verkiesings hou, stem reg, stem vir 'n God vreesende leier wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God het, iemand wat bereid is om sy om God se woord ten volle te gehoorsaam sonder enige onvoorwaardelik, nie swaai en draai in die woord van God, wat bereid is om die pad saam met die Here te stap volgens die woord van God, iemand wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne en bepalings van sy woord. Dit is wat ons nou nodig het, my liewe broer en suster, onder wit, bruin en swart,
Ons moet bid dat ons vir die Here vra, wat 'n politieke party. Ons moet die Here vra, Here, daai persoon, ek stem nie net vir hom omdat hy wit is nie. Ek stem nie net vir hom omdat hy my taal praat nie. Ek stem vir hom omdat hy sy hand opsteek en sê ek is 'n Christen, nie 'n hipokrit nie. Dit wat in die Bybel staan, leer vir my wat sonde is. En my Bybel is my fondament, riglyn en kompas om 'n ewige lewe te kan behaal. Ons sal moet beweeg. Maak nie saak of ou wit, bruin of swart, maak nie saak wat 'n taal hy praat nie. Solank hy sy hand opsteek en sê ek is 'n kind van God en kyk na my party. My party staan op Bybelse waardes en voorskrifte wat die Here van my verwag. En ek loop liewer te met 10 mense in my party rond as wat ek met 50 miljoen loop wat allerhande goed wat sleg is goed praat, wat die hemelse God gelykstel aan aardse goed. Ons sien hoe gaan dit in hierdie land. Verstaan jy, dit is lagwekkend om te sien hoe hulle die hemelse God gelykstel met al hierdie aardse gode en goed hier buite. Jy gaan vir God in jou lewe nie so dien en verwag jy gaan vrug en seën kry. Dis hoekom alles verval is. Dis hoekom hierdie hele land uitmekaar uitval. En almal van ons is skuldig. Wit, bruin en swart. Ons almal is skuldig. Ek was self daar. Ek het self foute gemaak. Ek was self 'n rasis. Ek het self baie mense seer gemaak met my tong en geslaan en gevloek. Ek was daar. En dis hoekom ek was deel van die probleem. Maar weet jy wat, God het my oë oopgemaak en ek kyk vandag deur sy oë en ek verstaan wat hy vir my kom leer het. Baie, baie belangrik. Maak die regte keuses in jou lewe. Vat verantwoordelikheid vir jou eie dade, jou keuses en besluit en God sal natuurlik die res doen. Wat ook al om ons gebeur hier buitekant, my liewe broer en suster, moenie in die wêreld vasgevang word nie. Verstaan jy, hou jou oë op Jesus Christus en op God se koninkryk en bid en vertrou die Here onvoorwaardelik. Hy gaan kyk na sy kinders, hy gaan sorg vir sy kinders. Jy sien partykeer gee jy toue uit as regering en iewers te lang die lyn gaan daai toue jou ophang. Nooit ooit kan die ANC regering omdraai en sê maar ons het nie 'n kans gehad nie. Hulle het 'n geleentheid gehad om 'n verskil te maak onder hulle mense wat huise aanbetref en kos aanbetref en skole aanbetref en universiteite. Maar jy weet wat, jy kry bouers en dan kry jy brekers. En ek wil vandag vir sê, ons het nie leierskap nie. Ons het nie goeie leiers in hierdie land nie. En hulle praat van jou mense en ons mense en my mense is omdat hulle gelei word deur hulself. Hulle eie ek is eintlik hulle eie ware God en Satan kapitaliseer daardeur. Hy misbruik hulle vestings om al sy vuil werk te doen. Ek wil vandag vir jou sê, Satan is besig om almal van ons, wit, bruin en swart, op te lyn vir 'n absolute groot val in hierdie land. En ek sê vandag vir jou, as jy nie vandag handbrieke optrek en begin self ondersoek doen, tekenbord toe gaan en terugbeweeg op God se vlak en begin deur God se oë na hierdie wêreld kyk, wil ek vandag vir jou sê, jy het 'n absolute groot probleem wat kom. En jy kan jou ding doen. Jy kan jou wapen vat en oorlog gaan hou. Ek is nie om jou soos 'n baba op te pas. Ek is hier om my woord te spreek. Dis my werk. Ek moet spreek of mense luister of nie. Nou ek wil vandag vir jou sê, doen wat Jesus Christus sou gedoen het. Hy is jou rolmodel. Hy het vir ons kom wys wat hy van ons verwag. En onthou, jy moet die Bybel geestelik en vleeslik kan lees. Dit is baie belangrik vir al die Nuwe Testament. Gaan kyk hoe kom is Paulus opgeroep. Vir wat is Paulus opgeroep? Om vir God te volk onder die heidene nasies bymekaar te maak. Daardie woord gesê die Jode is die nuwe hoed glad nie meer voor nie. Jy sien my liewe broer en suster, met jou Bybel kan verstaan dat ons God, die God wat daar bo, die God van Abraham, Isak en Jakob, hy is ek is koning van volke van nasies wat gister, vandag, môre altyd dieselfde. Ons God het alles geskaap, die see, alles daar in die land en alles op die hemel, alles daar bo. Elke mens, elke dier het ons God geskaap. Ons God het tot vir Satan en sy hele bose koninkryk geskape. Ja, Satan, God het vir Satan en sy al sy bose magte geskape, maar het in opstand en hoogmoed gekom teenoor Vader. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. En Vader het vir Satan met 1/3 van die engele uit die hemel uit gewerp en soos 'n bliksemstraal hulle op hierdie aarde neergeval. En weet jy wat, my liewe broers, sit hulle is hier tussen ons. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestes oog is toe. Maar gebruik die lamp met al sy lekkernis om vir my en jou saam in die verderf in te trek. En jy kan 'n keuse maak vandag. Is jy deel van die wat op die dun smal pad loop in die koninkryk van God behaal, of gaan jy maak wat die wêreld sê en swem soos die wêreld en luister na alles en almal behalwe die stem van die Heilige Gees? En jy gaan in die breë pad, die groot pad wat baie mense ingaan, op pad verderf toe en hel toe. Ons kan nie die Bybel swaai en draai en by ons behoeftes in te pas nie. Ons kan nie kompromise aan die woord nie. Dit is tyd om stil te bly en te luister wat God vir jou sê. En as jou stem stil is, sê ek vandag vir jou is daar 'n probleem. Jy moet met God 'n verhouding hê. Baie belangrik. Jy kan in die naam van Christus soveel mense verdruk en seermaak en mishandel en doodmaak,
Dit maak jou nie 'n Christen nie. Jy moet die woord by die daad kan voeg. Geloof gaan gepaard met daad en daad gaan gepaard met geloof. Ek wil vir Jesus in jou lewe kan sien. En by Jesus gaan alles oor liefde vir God en dan liefde vir jou medemens, vir jou naaste. Baie, baie belangrik. God het alles geskaap en as jy deur sy oog kyk, sy het dit ook so hanteer. Verstaan, maar jy moet ook kan identifiseer deur wie manifesteer die Satan. Maar ons moet God nog steeds vertrou dat hy enige persoon kan draai binne sekondes vir hom en vir sy koninkryk. Verstaan, ek, Jesus Christus het nie sy rug op niks en niemand gedraai nie. En ek beplan ook om dieselfde te doen nie. Maar ons moet die ware vyand begin beklei. Ophou vlees te kyk, maar deur God se oë en die aangesig van die Here opsoek.